wonder of jy nie ook so aan die begin van die jaar sukkel om aan die gang te kom nie. Dis baie keer nogal 'n vreemde tyd van die jaar en ek weet nie van jou nie, maar ek is nogal 'n meester daarvan om uit te stel. Die Engelse woord procrastinate. Dis asof 'n ou nog in daardie vakansiestemming is, nê, waar die Engelse praat van so 'n loop van waar 'n ou onmiddellik bevredig word. Jy eet lekker, jy kuier lekker. Daar's nie al hierdie opofferings en harde werk nie. En nou skielik moet 'n ou weer aan die gang kom en weer begin werk en jy vind allerlei redes om allerlei ander goeders te doen. Maar van nature is ek nogal iemand wat geneig is om uit te stel. En die enigste ding wat my oor jare amper gemotiveer het om 'n ding onmiddellik te doen as dit op my tafel kom, is die ongemak as hy uitstel en hy kom haal jou in en hy kom gee vir jou 'n groot pak sla. Ek dink as 'n mens praat van hoekom ons aan die gang so aan die begin van die nuwe jaar en om nie uit te stel nie, is een van die belangrikste goeders, soos wat die advertensie sê, om dit net te begin doen. Ek het so ruk terug gepraat oor my belewenisse as ek gaan draf of bietjie stap, dat daai eerste deel, daai begin, daai eerste blok waarom ek stap of draf, die grootste uitdaging bied. En as ek eers daar om daai eerste blok is, dan loop het baie makliker. En dis baie dieselfde, om net aan die gang te kom, om net daai siklus te breek. En die slim sielkundige sê dat wanneer 'n mens daai eerste aksie neem, dan begin motivering in die brein in te skop en dan word het makliker. So begin net om klein stappe te neem, nie daai groot stappe van wat jy nog alles wil doen of moet doen nie, maar om ook saam met hierdie ding wat miskien nie vir jou lekker is nie, dit te koppel aan iets wat baie meer aangenamer is. Byvoorbeeld dat as jy gaan draf of stap, dalk na musiek te luister of 'n audioboek te luister, wanneer jy stryk, televisie te kyk, interessante een wat ek van lees is om byvoorbeeld soos 'n pedicure te kry terwyl jy al jou e-mail antwoord, maar net om jouself eintlik te begin beloon met lekker assosiasies. Dis nogal goed ook om dit 'n speelietjie te maak, miskien saam met jou maat, jou vrou of jou man, dat vir elke keer wat jy uitstel dat jy 'n boete moet betaal of moet kos maak of iets, Daardie Engelse woord is 'n accountability partner wat vir jou verantwoordelik hou, wat jou herinner daaraan. Die belangrikste ding is dat baie keer sukkel ons om aan die gang te kom omdat ons nie in 'n werksopset is waar ons behoort te wees nie, waar dit vir ons sieldonende opset geword het en waar ons so aan die begin van die jaar werklik weer moet bid en vertrou, is dit waar die Here my wil hê? Is dit waar hy my roep om te wees? Is dit nie net iets wat my energie dreineer nie? Waar is daar mense wat ek uit my omgewing moet verwyder wat net my energie dreineer, in my werksplek, in my gewone alledaagse gang ook? En dan om werklik die Here te vertrou vir die wysheid oor hoe om hierdie jaar te leef. Ek hou van die woord dynamis wat eintlik beteken dat die Here se genade vir ons genoeg is en hy vir ons die krag gee en sy krag juis in ons swakheid volbring word. En dan wil ek afsluit met daai gedeelte wat sê, kies vandag wie jy wil dien. En daardie kies vandag beteken dat daar 'n keuse uitgeoefen moet word, dat ek kies om in diep afhanklikheid van die Here vandag aan die gang te kom en werklik te leef uit daardie roeping wat ek glo hy my voorroep. Sterkte met jou jaar en ek hoop jy kom sommer lekker aan die gang. Jy kan die gedeelte weer gaan lees op my Facebook bladsy Eugene Kemp en Hockey Shrink. Jy kan vir my skryf by eugenekemp@me.com.